Okay, nee, dis geen probleem nie. Baie dankie. Ek waardeer die terugvoer. Dit laat my gerus voel. Ek waardeer dit. Jy moet vir my asseblief, wat ek nodig het van jou, jy moet vir my 'n template gee vir daai takedown letter, laat ek dit vir jou vandag kan uitkry en vir jou kan stuur, sodat wanneer jy die cyber attack doen of wat ook al julle dit noem in julle lingo en julle jargon en in julle wêreld, sodat jy dit het en dit dadelik vir my kan soos uitsorteer, asseblief. Ek vra baie mooi. Abby, ek hou jou op hoogte deur die loop van die dag wat ek gekry het op daai scan, of ons enige positiewe link gekry het op dit om uit te vind aan wie daai blok behoort. Ek sal vir jou terugvoering gee as dit nie later vanmiddag is nie, is môre, is Vrydag, dan sal ek vir jou terugvoering gee op wat ons alles te gedoen het. Lekker geblesde dag vir jou. Cheers, bye bye. Ek wil ook 'n kriminele saak maak teen Christian van der Merwe vir die goed wat hy geuiter het en gesê het ek het dockets laat verdwyn en als. Ek het nou sy prokureur laat weet dat as hy dit nie gaan regstel nie, gaan ek 'n kriminele saak maak teen Christian van der Merwe. Okay, ek is ook besig om alternatiewe te gebruik rakende die TikTok. Ek sal vir jou meer verduidelik as ek hierdie die weekly report vir jou stuur, wat die volgende stappe is wat ons gaan doen. 'n Geblesde en lekker dag vir jou. Wat ons gereport het, met die manier wat ons doen, en onmiddellik sal daai video nie op die For You page wees of eligible om in die For You page te wees nie of searchable te wees nie. So dan weet jy die video is fucking geban. So ons is besig om die goed te ban. Daai is net 'n voorbeeld wat ek vir jou stuur dat jy net kan sien wat ons doen. So wat ons doen, is ons begin al sy video's report. Alleste. Laat ek kan begin 'n strikes kry, laat sy account vinnig geban kan word. So ja, ek is ook besig om te werk aan daai Parabytjie Facebook page en daai ander ene van Skalk ook. Daai Facebook pages, ek is besig om aan hulle te werk. Dis net lekker kak dat ek het 'n ding is op hom gedoen. Ek kry sy TikTok accounts en al sulke goeders. Ek het gedog ek gaan eers dalk 'n link na 'n porn site of iets van hom kry wat hy ingeteken is of enigiets soos dit. Maar eerlikheid, duidelik het ek nie, ek het nie eens 'n Tinder gekry nie, maar tensy hy met 'n skuilnaam daar is, maar dis nog besig om te hardloop, so ek is besig om sy fotootjies en al sulke goeders ook deur te sit en al sulke goeders, laat 'n mens alles te van hom het en ja, dat die man oralste geblok word terwyl ons daai Leonie, jy kan sien ons begin by Leonie ook, om alle video's geblok te kry of gereport te kry, dat die blok, wanneer jy die bots opstart, dat die blocking van die video's en die reporting net vinniger geskied. So dit is hoe ons rol. Nee, hy het my laat blok. Hulle het my afgehaal van WhatsApp. Ek kon glad nie op WhatsApp kom nie. Hulle het my gesê sorry. Maar alle Meta platforms het hy my laat blok. Ek weet nie wat het hy vir hulle gesê nie of hoe het hy hulle oortuig nie. Maar ek kan glad nie op WhatsApp gekom het of op Facebook nie. Ek kan nog steeds nie op Facebook kom nie. So in alle geval, ja, hy het my genuine behoorlik geblok hierdie keer. So ek het nou 'n nuwe foon gaan koop en ek het 'n nuwe kaart gaan koop en elke damn ding. Los hom. Hy moet hardloop. So dis 'n rekenaar wat een kan staan wat net 'n mass report op vanaf gebruik.